Good day, guys. This is Marcel. We are back with another episode of Break Free. Today we have Riyaan here to tell us a bit more about the story. You guys can like and subscribe on the channel. So yeah, let's get back in. Let's get into it. Riyaan, tell us more about yourself. So I'm 26. I live with my girlfriend. My hobbies, I would say, running, sports, anything involving running like soccer, except for rugby. I don't like, even rugby. Contact sports. Like It's a bit contact. Ek is seker ook like in die rugby goed, want ek voel net so hoe langer sy het speel en dan kom jy sy met sy kan nie loop nie, want sy is reg, maar in overall van sport, hallo, ek het eintlik my eerste marathon doen nou, die 21ste. Ek hoop hy gaan goed gaan. Daar staan ek sal nie sê 'n content creator nie, maar ek doen my beste om video's te doen. Soos ek hou van net praat en for some reason hou mense daarvan. Right? So ek het 'n baie klein following op TikTok en ja. Dit is maar. So, maar ons gaan nou eers 'n bietjie terug. So, in tyd terug is like in way back. Dis is 26, so as 'n paar jare was ek kan praat. So, we're gonna go back to your school years. Okay. So tell us your primary school, high school, where did you go? If there is any interesting stories you want to share with us. Okay, so primary school, right? I wouldn't say it wasn't what I would call basic, right? So I was one of them guys. Ek was nie popular nie, maar ek sal nie wat ek call like net ek was nie invisible nie, man. Verstaan? Ek was 'n in-betweener. In between the group. Ja, soos maar soos hier graad 6, 7 het ek 'n bietjie popularity gekry. Verstaan? Van daar is hoekom Mense fight meer in. Ah, sê maar so like dis waar ek ook al begin 'n sport speel, like en ek speel enige sport. Soos ek sê, ek is nie oor rugby nie, maar op die skool as hulle so tag rugby gespeel het, daarvan hy. Nou mense weet ek was op die tyd was ek van was meeste mense, right? En for some reason het girlies daarvan gehou. Oh, nee, veral by die athletics. Ja. Ah, nee. Het was in die begin van die jaar. Verstaan, right? Ek het nou mens ek weet die tyd ek het die gedink aan content creation of even 'n camera op die arena. My ding was net ek is jonk, ek wil die girlies impress, ek wil net hy hond is. Verstaan, right? Graad 6. Daar was die een juffrou wat ek onthou, né? Gaan nie haar naam noem, right? For some reason het sy gedink ek was stadig. Like in education of stadig om te Education, hardloop. nice. Maar sy het gepraat heel sy maar hardloop. Physically kan sy niks om my gesê het van ek is stadig. Okay. Maar for some reason het sy gedink ek was stadig. Nou, op die tyd het ek ook so gedink. Maar toe realize ek, ek was nie stadig, ek het net nie geworry nie, man. Verstaan jy? Ek het net nie geworry nie. Die moment sy vir my sê van, look here, we want to get your mother involved. We want to send you to school to skills. Nee, maar net so iets hy flip. Of my hy flip toe so iets haar, toe daar so iets wat afgaan, meneer, in my kop in. Toe daar so iets hier slaag ek aan goeie punte. As dit 5 5 en 6. Ek was nie stadig nie. Ek het net nie geworry nie. Maar daai ek sê ook like en ek dink ook vir in my kop soms te like en was dit nie vir haar nie. Maklik maak ek nie die skool klaar nie. Verstaan, so maklik maak ek nie, maklik maak ek teen so tot by hoërskool of wat ding. Sien jy, van graad 7, ek word 'n prefect. Alles die lekker goedjies hoërskool. Verstaan? Graad 8 was een van my naaste jare, van ek het 'n vriend ontmoet. Hy is vandag dood van kanker. Jy weet, maar sy by daai eeg. Hoe het dit en hy was julle, were you guys still in school when it happened or when after school? Now, we were still in school, right? We were grade 8. Ons was lekker brase, man. We were echt tight. So at the time I did already have a best friend, right? Okay. But he was one of those people that could easily become anyone's best friend. Oh, okay. So we got tight and then in, I think, I'm not sure if it's in that year or the next year. I can't remember. But then he was just out of school. Right? He just disappeared and then he would come back. Then he became, what was funny at the time, he wou die manne nou rasta. Dreads en alles en wat. En later begin hy smoke. Nou hy het weed geroep tevore, maar die was nou 'n bietjie te erg vir my, van dis aan mekaar. En Sy attitude het ook begin change nou. Hy was hy tough guy al as hy bang. Verstaan jy nou? Ek dink ek het 'n video daaroor gemaak. Hy was die tough guy al was hy bang en hy gaan nie afstaan as hy weet hy was reg nie. Verstaan? En toe wat hy nou leer uit kanker, toe change sy hele attitude van daai na hy's net vriendelik, hy's net loving. Ek dink reality het vir hom geslat, man. In 'n paar maande, in 'n paar maande as ek dan gaan ek en daai was een van my most happiest jare en my most saddest. Verstaan jy nou? Dit is van my skooljaar was nie nog regtig dinge. Ek was net skool, man. Net skool, het was boring soms. Hoe het jy kyk waar hy nou afgeskryf het, onthou het in die skool, hoe het dit jou gevat persoonlik? Like, het jy gevoel jy was, het jy gestress daaroor, het jy gerebel, het jy net Nee. Het was nog as so nie. Het was vir my, ek sal nie as amper soos, man, omdat ek die kans gehad het om vir hom by te kan sien. Was dit nie? Sommige mense kry nie die kans nie. Dan soos daar was ook 'n goosie op die laerskool wat ook kanker het. Nou ons was nie tyd het olie. Nou. Sy is ook dood van kanker. Nou even though ons die tyd hier, sy was my klasmaat. In 'n way was amper soos ek het nie tyd gehad om vir jou te sê bye nie, even though ons was nie tyd nie. Ek het die tyd gehad vir jou om hy te ek het die hy tyd gehad saam met jou om te kan sê, joh, dinge is en dinge is nie. Maar in sy geval het ons die tyd gehad, ons het gepraat oor iets wat ons het dinge en hy was Relief. alles, man. Verstaan, hy was alles en toe waar hy nou finally dood gaan, hoe my dood gaan, toe waar hy nou sterf, toe is dit makliker. Verstaan jy nou? Het was maklik. Ek weet nie hoe maar hy te explain vir mense nie, maar het was net makliker omdat ek geweet het ons het saam geaccept, right, dis wat gaan gebeur. So, het was nie nog 'n ek het gou geadjust aan hom wat ja nie is nie. Okay. So, man, nou, okay, na hy phase, wat het toe verder, jy het gepraat nou in die sports. Hy was into hy hardloop, is hy lang afstand gedoen? Nee, ek was 'n sprinter. Hy het Hy is sprinter. Ek was 'n sprinter. 100 meter. 200. Op die tyd nou was 100 meter was vir my vir Te vinnig. Nee, het was vir my vir sissies, man. Sy kan nie regtig hardloop. Sy kan nie regtig hardloop nie. Nee, sy gaan weer so vet by my. Nee, maar Guys, maar don't so- call me bad, please. This guy's gonna Nee, maar like 100 meter nou is te gou, man. Soos daar is mense wat vinnig is, né, maar sy is net vinnig in die eerste 80. Sy kan Ja, my sy beat met tong, 80. ja, kan Sy kan my sy- beat met 80. Ja. Maar kom ons vat dit gewoon net 'n bietjie langer. Kan sy met dan weer loop in 'n langer koers. Daai is die ding. Is dat So nou? sy het hy gedoen. Nou ek is 'n bietjie langer as jou. Ek het long distance gedoen. So hy is 'n bietjie meer difficult. Ek kyk soos julle kan sien my fisiek wat ek het is dat ek gaan nie, ek het gesê my bro 200, 100, nee, even 800, I'm not going to cut it, 1500. Ek vat ek het heel langer, 5000, 3000, ek het hy goed te gehardloop. Maar ek het gesê, daar, hier gaan ek 'n bittere kans staan om te wen, sien sy. Ja, ek het gehardloop. Maar ek het gesê, daar, hier gaan ek 'n bittere kans staan om te wen, sien sy. Ja, ek het dit nie, seker maar net te serious gevat nie. Maar in my pa, hy het ook long distance gedoen. So ek het seker hy maar van hom af gekry. En maar vir my was dit fun geweest om te hardloop en om te train en dit. Hy is wel waaroor gaan en dis waar die dissipline ook inkom. Dus hy nou sê ja, experience. Maar ek het ook uit uit gegroei, soos ek nou net toe gesê het. Ek het uit uit gegroei waar ek is nie meer so vinnig nie compete en ander mense nie so nou het ek net die long distance gevat. Maar hy is ook 'n ander story. Hoekom ek begin hardloop het, verstaan? Okay, oh, nou ons gaan daar by uitkom. Okay. Ons gaan daar by uitkom. So daai is maar nou jou phases deur die skool. Wat is dit toe na wat die matriek kom? Toe wat het jy toe gedoen? Of wat is jou decisions gewees? Okay, wat gaan jy doen na like, skool? Soos enige ander graduate, né? Volgens jou het sy jou hele life planned out. Nou, sy het die lust, sy het die goed wat sy net dink, kyk jy, as ek dit doen, dan gaan hy gebeur en dinge, sy in jou mind dink sy dinge gaan doen. Is dat die reality? Ja, maar die reality is mos op, verstaan jy nou? Ja. Sy is op 'n ander level, as sy vir jou vang, vang sy vir jou. Right, so, wat ek gaan mense is, né? Omdat ek nog steeds die goal pursue, gaan ek dit nie mense nie. Ek gaan dit nie mense nie. Ek pursue nog die goal. En maar soos ek sê, daar was goed wat ek wou gedoen het. En die een ding, soos ek nou, soos ek sê, ek pursue dit nog. En is difficult vir my nou op die tyd om dit te achieve van baie mense wil dit hê en dit vat baie om dit te kry. Reg? So op die begin ek het daar gekom, ek het gefail. Ek het my bietjie afgesit. Sê 'n jaar of twee, het ek weer ingekom. Ek het weer gefail. Soos jy kan sien, ek het weer gefail, maar ek try nog steeds, reg? Ek het toe my sights ook geadjust na college toe om engineering te doen. Turns out, nee, ek wil net nie, ek wil net Wiskunde te E gewees. Funny fact, no? Funny fact. Op die skool nou was ek nie so goed in wiskunde nie, maar toe wat ek op die college kom, toe klik die goed dan nou vir my soos Net so. Het klik vir my, verstaan jy nou, van op die college dan begin hulle weer van oor af. Oh ja, ze begin Verstaan jy nou? Sy begin weer van oor af, which means dis het vir enige persoon wat jy weet nie. As sy gestruggle het met college en sy voel nee, maar college is vir jou nie van wiskunde, gaan aan toe, sy begin weer van oor af, so sy kan dit weer van voor af. 'n Restart, 'n reboot Verstaan? button. Verstaan jy, van op die skool, né? Haar gaan liever graad 8 wiskunde en dan begin sy mos daar en dan Dan bou het. en dan bou sy op en dan expect hulle as hy by graad 10 of so kom, expect hulle sy moet die ken, want sy het dit in graad 8 gedoen. Verstaan jy nou? Maar as hy dit gevang het in graad 8, sy gaan dit nie vang in graad 10 nie, van julle begin op 'n hele different level. Verstaan? Ja. So, toe wat ek college toe gaan, toe leer ek aan nou, jy en ek voel lekker, maar daar was die vak waar sy moet actually as different vakke man. Soos die normal vakke soos wiskunde mos nou en as dan wat was daar nog? Ek weet Ek dink daar was taal ook eers, maar Was Engels normal. Die normal vakke wat sy, daai gaan sy eis of at least ek het dit geëis, né? Ja. Maar toe wat ek kom by vakke wat ek net nie van weet nie, soos die technical goed is, daai is waar ek gefail het. Soos drawings en jou Nou, ja, dit kry drawings of so. Ek weet nie wat engineering en so. Het was nie mechanical, het was electrical. Okay, met electrical te doen, as jy begin met N1, dan begin jy met jou geographical, jou wiskunde, jou wiskunde natskei, wat science is, en dan as jy mos nou electrical ook as 'n subject. Maar as jy aangaan, dan raak dit En die mekaar. science ook. En science, Daar was maths en science. Nou, science was een van die vakke, né, wat vir my like en uitgesit het. Nie omdat ek het nie 'n kans gehad het nie. Die lecturer, hy was maar net 'n hy was een van hy gaan dit een keer sien, hy gaan dit weer sien. Jo. Nou, hoe kan jy leer? Verstaan jy? Voor Kan nie so leer nie. environment. Nou, ek garandeer vir jou, die persoon wat vir ons wiskunde moet, wat vir ons wiskunde gegee het, en sy is dieselfde persoon wat vir ons science gegee het, ek garandeer vir jou, ek sal dit gekry het. Van nou was 'n tipe patience wat sy gehad het, wat hy broer nooit in sy lewe sal verstaan. Kyk wel, maar sy miskien maar net 'n job Het gewees. was, my broer, het was net, I'm just here to get a paycheck. Straight. Hy maar net nie ge-worry van Hy moet net Moet twee sy paas. voel, maar nee, hy maar sê vir jou, if you can't make it here, there's another course. Jo. Hy maar straight, there's another course. If you en kyk hier, ek sal nie sê, sy moet nie van mense goed sugarcoat nie, né? Maar hy was net plain onbeskof, man. If you slow, if you dumb, there's another course. Jo, hy is hard. Net so. Maar toe, ek het hy gedryf. Ek het net seker net 2 vakke gedryf. En toe los ek. Verstaan? En wat ek gaan werk. Ek dink ek gaan werk na ja. Ek het gaan werk na ja. In retail. In retail. Jy getrek. Nou moet ek weet, nou, ek wil nie praat van die company nie. Nou, maar die company is Nee, jy kan situations van die company, soos Okay, jou 9 to 5. daai wat ek wil nou sê. Ek kan seker is soos, het sy praat nou van jou management, hoe hulle is. Sy Ek wou kan nou certain situations Kyk sê hier. van jou 9 to 5, hoe het was, hoe was die feel gewees, sien sy. Kyk jy nou, ja. Maar like, ek verstaan nie, like, en soos, ek is een van die mense nou wat, like, en ek mind nie om, as hy vir my iets kan wys wat nie is, wat ek nie ken nie, my broer, jy gaat stil sit, jy gaat in jou mond hou. Ja, focus. Jy gaat focus, my broer, van wat weet ek, ek kon nou nie die. Maar moenie om, kyk jy, maar daar is 'n sekere manier, nou ek het, wanneer ek dink aan 'n leader, ek dink altyd aan myself, nee, want ek persoonlik dink ek is daai. En dan dink ek ook hoe 'n leader moet wees. Nou wat sy nie daai standaard het volgens my nie, ek het jou nooit respek nie. Ek sê dit vandag ook by die werk wat ek nou is, ek sê het, ek het al gesê het al, as sy nie daai standaard vir my vang nie, ek gaan nie vir jou respek. Leader is iemand wat jou gaan jou vat. Sien jy, hy help, regularly, Maar hy help management. ook vir jou, hy manage vir jou, maar hy help vir jou. Hy is nog altyd 'n leader, maar hy wys ook, nee, maar ek kan, Ek kyk dis hoe ons het toe of dis hoe die standaard is wat ek wil hê sy moet dit doen, sien jy. Maar baas hom se kyk, sy doen hy. That's it. Hy man sê nie vir jou die stands, hy gee nou spesifiek sê, hy man wil net hy ding klaar hier. En as ek terugkom en ek kom maar en as hy sy way nie en dan gaan hy jou eet, jou uitskel en sy gaan ook verstaan ook iets gaan op so. Daar is 'n difference in 'n leader en 'n baas en wat die mense nie die konsep reg verstaan sien. Soms jy kry management wat ook maar net in position gesit word, sien jy. Hulle het nie necessary courses gedoen nie, maar hulle is daar gesit. Hulle is lank in die company. Like en ek kyk hier, like en ek judge, ek hou nie van mense judge nie. Maar daar is sekere soos even by sekere werk wat ek gewerk het, né. Ek kan sien mense wat van die vloer af kom en hulle heights gedaal het en mense wat uit 'n institusie uitkom en in die werk inkom. Wat is die Verstaan jy? difference? Daar is 'n sekere way hoe hulle about things gaan, man. Verstaan jy nou? Soos daar is die een wat ek geken het, né? Hy het geweet hoe met mense te manage, man, van hy kom van die vloer af. Die broer, hy kom van die vloer af. Hy het Hy geweet. staan dus terug. Kyk jy, hy man. Hy sal vir kyk jy, hy het 'n manier, man. Hoe hy gaan nie aggressief wees nie, maar hy gaan ook nie sag wees nie. Hy is firm op hy level waar sy verstaan, kyk jy, ek en sy is cool. Maar as ek sê dinges, as amper soos wanneer sy is miskien nou my manager. Ja? Ek en sy is cool. Ons is dinges. Maar as sy vir my sê, as hy van my mind gaan onmiddellik van dis my bra na pa, dis authority. Ek het 'n probleem met jou nie, right? Ek doen wat ek moet doen. Daar is sekere mense wat weet hoe my balance te hou en dan kry sy van hy wat net do this, dinges en dinges en sy het vir my sê nie. Nou kyk ek vir jou so. Ek ken nie vir jou nie, maar based op hoe sy aan my praat, hoe sy aan hoe sy Sy my manage, respek nie. gaan ek terug en dan dink ek, okay. Nou as 'n employee, né, het sy nie regtig die krag om dit regtig difficult te maak vir 'n supervisor of vir 'n manager nie. Wat sy kan doen is sy kan disobedient is. En volgens my daai is wat inkom. Van nou sê sy met die, ek gaan stry saam met jou. Ek het nie 'n rede nie, maar ek het 'n rede soek om te stry saam met die supervisor. Want ek wil net vir jou irriteer, man. Hy is my enigste pa wat ek het, want ek weet sy kan nie vir my fire nie. Nou ja, hy is 'n different method ook. Sy soos baie mense moet sê, hulle noem dit lui wegsteek. Sy hide between the aisles, sy wat sommer extension toilet breaks. Sy doen random goedes wat jou nie in die moeilikheid gaan bring nie, maar dit gaan hy person irriteer, sien.